Hier by die ruïnes van Jerobeam se tempel by Bet-El, wonder ek tot watter mate ek en jy die Here regtig gehoorsaam is en dien, soos wat hy vir ons voorskryf in sy woord. Is ons ook miskien dalk partykeer geneig om net te doen wat almal anders om ons doen? Kom ons lees gou 'n stukkie hier uit 1 Konings 12 vers 26 en 27. En Jerobeam het in sy hart gesê, nou sal die koninkryk aan die huis van Dawid terugkom, as hierdie volk opgaan om offerhandes te bring in die huis van die Here in Jerusalem, dan sal die hart van hierdie volk om tot hulle Heer, tot Rehabeam, koning van Juda wend. Israel was in twee verdeel. In die noorde was Jerobeam, hy was koning en hy het geheers oor die noordelike 10 stamme, en aan die suide het Rehabeam geheers oor Juda en Benjamin. Uit vrees dat die volk se lojaliteit weer na Jerusalem, het Jerobeam op eie inisiatief die godsdienste 'n bietjie geherstruktureer. Hy het dit 'n bietjie aangepas om dit makliker te maak vir die volk. Hy het 2 goue kalwers laat maak, een in Dan en een in Bet-El, en het vir die volk gesê, hier is jou gode, o Israel, wat jou uit Egipte land uitgelei het. Hier lei hy die volk weer na goue kalf aanbidding, soos daar by die voet van Sinai. Die altaar by Bet-El, naby die grens van Juda, was simbolies van die rebellie teen die Here se opdragte. Hy het nie vir hulle 'n nuwe godsdiens gegee nie, maar 'n vermenging of 'n sinkretisme. Jerobeam het die aanbidding van die ware Here gekontamineer met menslike vrees en gemak en ander heidense praktyke. Die ruïnes van Jerobeam se altaar is vandag nog te sien. En hier is 'n tasbare herinnering aan hoe geestelike kompromie lei tot afwyking van die waarheid. Jerobeam het die volk nie na 'n ander godsdiens gelei nie, 'n naam nie, maar hy het hulle mislei deur 'n vervormde beeld van die Here aan te bid. Net soos Jerobeam probeer baie mense vandag nog om ons geloof so 'n bietjie aan te pas by die kultuur, so 'n bietjie makliker te maak, of baie keer het hulle eie politieke agendas. Hulle wil nie die Here verlaat soos ons hom ken nie, maar hulle wil hom ook nie volkome dien op sy terme nie. Sinkretisme of vermenging kan baie vroom blyk, maar dit is eintlik geestelike bedrog. Die Here soek nie net lojaliteit en naam nie. Hy soek waarheid en hy soek gehoorsaamheid en reinheid en aanbidding. Is daar miskien dalk plekke in my en jou lewe waar ons kompromieë aangaan en nie die Here dien op sy terme nie?